Jou en vir Granty is by ABC 98. Ek het daai tyd het ek gesien as my tyd wat ek elke dag gekyk het en daai tyd het ek so gestudy dat ek kon 'n flair doen vir my heel eerste keer out of nothing. So vir my om daar goed te gekyk het was soos 'n kung fu movie wat ek elke dag gekyk het en ek het geflop into it. So vir my, hoe was daai crew vir jou? En vir ons soos vir Angelo, julle het daai event gekry het ABC 98, né? Julle het daai event gekry. Basically Black Nose of Hilde Hood of julle moes daai event gekry het. So vertel vir my van daai Angelo. Hoe was dit die proses na die event toe? En die by Bakke ook en by Grand ook. Hoe was dit om in 'n Zillion Beer te wees? Die proses van die event te kry. Ja. Ek dink hy het baie begin met Emil. Nou, want hy was obviously Amerika toe gegaan. En hy het vir some Zulu Nation. Hy het gegaan na, eerste was dit Jabba wat gegaan het na die Universal Zulu Nation toe. Toe was hy buite toe gegaan na toe sien hulle wat is die wet about. Almal is saam met wat ons nou geleer het. So dit is wat hy basically daar gesien het, man. Hoe almal die B-boys en almal die goed by mekaar gekom. En ook omdat daar niks events gewees het nie. Toe moet hy ons nou obviously gekry het. Of toe ek en Bakker nog saam gewees het, het my bietjie te rewind. Ons was mos pad van YWM Street Rock Crew. Street Rock. Toe sê dis YWM agterna. En Wat vir wat staan? Wat is die? Youngsters with Moves. Ons het kom ons sien wat ons het, soos hy moet nog explain het wat ons ook Good. Ons het die tyd. So luckily sit ek langs aan hulle nou, jy weet, garandeer ek en Payo, ek en Cheese. Hy was een van die guys wat voor ons op gedans het en hy het ook vir ons geïnspire basically om die breaking te doen, die oor die toe hy break hulle was net oor like Beacon Valley, oor die velde ons gebly, hy het 'n bietjie verder gebly, wat ons het saamgekom en ons gepractice. En soos Lyndon nou so explain het oor WL of ek weet Joe Bakker. So ons nou die freestyle dance gesien het. Want ek en hy bly in dieselfde circle. Ek bly in een pad, hy bly in die ander pad. En toe ons begin het, het ons actually mekaar gerol. But hy is wel actually vat. Hulle drive mekaar like, sy gaan nie vir my beat nie, of sy gaan sien, môre gaan ek jou battle. Ek gaan die eerste een wat hy moet gaan red. Ja, maar soos hy sê, voor die dance was het regtig 'n battle. Ons het Klip klip gooi, klip gooi. gegooi en hy was so, was amper soos, was amper soos, ons het bel geslat en so. Teen mekaar So se ons pad. is, ja, ons het basically so begin, man. Toe meet ons mekaar. Toe sien ons die mense is besig met freestyle dancing in hulle driveway. Toe check ons ook, nou, hy is amper soos hoe hip-hop begin het, man. Van die streets af, na something positive. En hip-hop het mos hy begin. Hip-hop In is street Amerika, oriented, yes. Yes, het was gangs gewees, hulle het Brooklyn rock en uprock. En hulle het hy gechange van die gangsterism na die positive, na die dance toe. En toe het hulle energie soos uitgemaak. Anyway, na die platform van ABC was die question, hè. So, omdat daar mos nou nie baie events gewees het, ek weet Black Noise, toe ons nog YWM gewees het, het hulle die Doe vir Self concert. Ja, Doe vir Self. So, die message van die het gestiek met my van die tyd af. Ons moet nou create Doe vir Self. En hy is hoe ons begin het ook met Hood of Africa. Kyk hier, hier gebeur niks hier nie. Ons moet ons self organise, en events begin te self doen, want niemand gaan dit vir ons doen. So daai selfde Doe vir Self concept het gestart deur hy en gebruik dit all the way through. Maar soos ons nou terugkom na die ABC toe. Of even in Daba. In Daba ook, yes. Daar was mos so 'n lek van events, en omdat hulle mos nog geexposed gewees het na die Amerikaanse scene, het hulle mos maar hiertoe gebring ook. Ons moet ons eie events doen en dit is hoe hy gebeur het. En daar was ook, daar was niks wat gebeur het in die holiday. Hy is, ABC was mos nog gekorrek in die holidays, December holidays. Sodat daar mos nog iets is vir die youth. En so het ons mos nou geconnect met various mense, contacts wat hulle gehad het, die hulle, ek het hulle, Velko, want hy was ook mos pad van hulle weg. En toe invite hulle mos nou graffiti artists wat gekom het, soos hy was die eerste wat gebeur het, was in Western City. Toe het hulle 'n hele hall se muur gegraffiti, daar is nog pictures van hy somewhere. Ek het die foto's van dit. Ekskuus, ek het dit. So hy wat gebeur het, man. So hy was basically die golden age van hip-hop in die Kaap, in die Western Cape. Om het vir so te speel. Ja, but just going back to ons moes nou begin het, het Wil ons moet hom meer geleer en ons is mos nou geïntrigue. Die dans, hoekom? Die mense doen freestyling, toe sit sommer nou op B-boy trip. En nou check ons waarvandaan komt die nou. Die een moet bakke nou en praat die dans sommer nou. Ja, ons gaan practice mos by Dream Team ook mos, man. Dit was nou Nigel, Matrix, almal die mense nou. Granty. Granty. Grant. Kraai is 'n crew. Yes. En my broer was in Nigel se klas en Matrix se klas. Maar toe kom hy huis toe en obviously het hy mos nou gesien Paar goed is. toe hy paar goed. Toe sien ek dit daar ook mos, man. Maar ek was mos nou obviously ingetrek, as ek dit so moet sê. En toe sien ons mos nou vir paar jolle en die mense binne het in die split getrap en ons check net die mense doen wiebels wat so gaan. En sê, "Jo, wat is die wat nou hier gebeur?" En dis hoe ons mos nou geleer het. Dan gaan ons na hulle toe. En ons gaan na B-Boy Kings toe en op een Session. een session wat ons nog gegaan het daar in, ek weet nie, het was either Ice of Miles of bietjie hulle garage wat hulle gepractice het. Kyk, ons was jong, man. Ons wil nog gaan daar wat die ding is, wat ons meer kan leer ons nou. En die mense practice daar en soos ons mos nou leer, ons byt gou en dan wys ons vir jou, dis hulle move. Dis waar ons het naam vandaan kom. Youngsters with moves, want ons kan net so move byt en dit sommer vir jou weer. En bakke doen sommer moves soos hy en hulle sê sommer sy dan kyk jy net wie boekies practice hier, ons hy so. Kyk jy van hy neem dit. Maar vir die ABC, hy was like according to the year plan dat ons mos nou het. Ja, hulle het alles seker 'n jaar laaste jaar vir die, because daar was 'n opportunity wat ek weet die Wheels al hy het gecapitalize op die basically. Hy was mos baie met die organisation en ons was nog nie so much in tyd. Ons het begin te leer mos maar. Soos ons nou die jobs allocate met different mense toe. En in Daba weet ek en Redcliffe het op die DJing en die MC competition die tyd gewerk. Die Sonic Boom was die naam van hy ene en hulle het nog gewerk op die breaking ook en die graffiti lyn. But coming to the ABC, daar was mos nou, ek dink hulle het ge-apply vir funds vir die ABC vir 'n youth program sodat hulle mos nou af van die straat kan gehou is. Toe hy so hy event wat toe die government basically gefund sodat hy projek geraak het. Ek weet ons het eers gegaan ook na libraries toe, 'n library tour. En almal hy history en almal hy experience het ek nog gehou saam met my sodat ons dit mos nog verder kan vat. En dit het shame nie alles, maar almal het dit mos nou nie gedoen nie, man. Daar sit mense wat het geleer het en wat. Maar die event self was so gehard geweest. Ek dink haar eerste battle was as hy en B-Boys versus as hy en Flips. Dit was dan nie die final nie. Hy was die final. Die final, kon ek weet dit was Ek weet nie wie dit was die B-Boy Kings teen en Ballistic Rock in vir third place. Was het? Yes. Yes. Maar omdat ons mos nou was hy 98. Dat was ABC 98, yes. Dit kom ek sê ABC, want daar was 'n ABC.